Mianai Meyer, graad 5, Laerskool Bakenkop. Ek skrik vir kou pampoen, vir laasweek se curry en rys. 3 dae oue Kentucky gee my elke keer hoendervleis. Voorsitter, dames en here, soveel soos ek van kos hou, is nie elke eter 'n sukses nie. Net Jackie Jakob se gedig, Ek skrik vir kou pampoen ons wys, is party tweedehandse kosmaakresepte, soms 'n maaltyd nagmerrie. Nou, hoe kan 'n mens 'n foutvrye resep vir skoolsukses verseker? Ek is nou in graad 5, wat beteken dat meer as die helfte van my skoolloopbaan nog voor lê. Daarom het ek ondersoek ingestart om 'n resep vir skoolsukses te vind. Die slotsom is, die resep vir skoolsukses is pret. Dit bring my by my eerste argument. Pausepret verseker klaskamersukses. My gunsteling tyd van elke skooldag is pouse. Alhoewel kunsmatige intelligensie die wêreld oorneem, is ons kinders nog nie robotte nie. Ons groene liggame het kos nodig om ons breine weer met nuwe brandstof te laai. Dit is geen geheime bestanddeel nie. Net eenvoudige pouse plesier. In 'n artikel getiteld You Should Take a Lunch Break, geskryf deur die Universiteit van Venesië se ESM-konsultante en gepubliseer op www.insidehr.com op 1 April 2022, word daar genoem dat leerders wat eet tyd het ongesonde maaltyd eet wanneer hulle honger is, beter algehele welstand en sukses in die klaskamer sal ervaar. Daar word ook beweer dat die behoefte aan sosialisering en 'n pausebreek noodsaaklik is om uitbranding en gesondheidsprobleme te vermy. Kyk saam met my na my tweede argument. Lawwigheid saam met my maat is my akademiese hulpsoet in die klaskamer. Vergeet van die slaap met die wiskundige handboek onder jou kussing die dag voor 'n toets. Die geheime bestanddeel vir goeie punte is nou en dan skaterlag met my maats in die klas, natuurlik op sy tyd. In 'n artikel getiteld The Benefits of Friendship in Academic Settings, geskryf deur Khalid Al-Khalifa en gepubliseer in die Science Journal op 22 Desember 2023, staan daar dat vriendskappe leerders se akademiese prestasie positief kan beïnvloed deur emosionele ondersteuning te bied, wat stres verminder en tot beter konsentrasie lei. Die prettige bestanddeel word bygevoeg wat onderskeidingsbak en ekstra klas laat verdwyn, soos mis onder die son. Dit bring my by my laaste argument. Prettige lesaanbiedinge is nodig vir leerderdeelname in die klaskamer. Maak die kinders lus om deel te neem aan klasgesprekke. Dit verbreek kennis en verstaan. Kinderbreine het baie om te bied. Hoor ons uit. My wiskundeonderwyser van laas jaar, meneer Peet, het ons altyd op die punte van ons stoele laat sit wanneer hy 'n klas aangebied het. Tot die skaamste kind in die klas kon hy help om soms te giggel nie. In 'n artikel getiteld We Need to Talk About Talking in Class, geskryf deur die Engelse taalpraktisyn Daniel Blackburn en gepubliseer op researchschool.org.uk op 3 Mei 2023, word daar gesê dat doodse stilte in 'n klaskamer nie 'n teken van goeie dissipline is nie, maar eerder 'n teken van leerders se vrees om deel te neem. Klaskamerpraatjies help leerders om te leer om te dink oor wat hulle leer en om hul kennis op te bou en te kommunikeer. Saampraat in die klaskamer is die kersie op die koek om die resep suksesvol te voltooi. Voorsitter, dames en here, in my oë is daar geen twyfel nie. Ek sê die resep vir skoolsukses is pret, want pausepret verseker klaskamersukses. Lawwigheid saam met my maat is my akademiese hulpstuk in die klaskamer en prettige lesaanbiedinge is nodig vir leerderdeelname wat kennis en begrip verbreek. Die foutvrye resep vir die Gordon Ramsay se seefoutgoedkeuring. So, vergeet maar van gruwelige yskasmonsters. Ek eet al my kos wat my ma maak. Ek is bang om 'n kieseltjie oor te los, want ek weet ek dit nie opeet nie, verander dit in oorskiet.